Wees nou vir 'n slag eerlik met jouself. Is jy lief vir alle mense? Kyk gou 'n bietjie rondom jou. Is jy lief vir almal? Die Bybel sê natuurlik ons behoort lief te wees vir hulle, maar weet jy wat? Jesus is lief vir mense wat ek en jy nie noodwendig kan verdra nie. Want in Handelinge 10 word daar geskryf van 'n man met die naam van Kornelius. Hy was 'n heiden. Hy was die vyand van die Jode. En in daai tyd was jy of in of uit. Of jy was 'n Jood of jy was nie 'n Jood nie. En Kornelius hoor die evangelie. Hy hoor dat Jesus lewe. Hy begin borrel hier binne in homself en hy vertel dit vir sy gesin en hulle kry die Heilige Gees, sê die Bybel, en hulle word gedoop en hulle word kinders van Jesus. Jesus sluit die hemel oop vir almal van ons. Maak nie saak in watter kultuur jy is, maak nie saak watter agtergrond jy van kom, die verlossing, die vryheid, die vergifnis van sonde is vir my en vir jou en vir mense wat nie noodwendig soos ons is nie, is dit beskikbaar.